Oké, okay, so wat ons strijdompies nou in die vakantie wel die 21 dae doen, is ons van die Bijbel, elke ochtend, probeer om zo'n 9 uur bij elkaar te komen. En dan vat ons die Bijbel en ons lees een stikkie, en uit die stikkie uit, krijg ons iets wat ons sal onthou. So elke dag vat ons een versie, ons het gister bijvoorbeeld, het ons hy hou die hele wereld in sy hand. En dag 2 het ons geskryf, die Heere hoor ons as ons omroep. So toe het ek een oor bygeteken, iets wat die kleinkies kan onthou. So die idee is om dan so deur die 21 dae verskillende versies te hê, en ons plak het op een groot karton en ons gaan elke dag daar deur. Ek dink is 'n kosbare tyd om in ons kinders in te belê. So gaan julle dit onthou. Wat was vandag se versie? Hy hoor ons as ons met hom praat. Ja, hy hoor ons, nee Janu? Ja. En hy gee sy engele opdrag om ons te beskerm, nee? Ja. Ja, oké, okay, so dit is ons activiteit vir ons Bijbel wat ons doen vandag. En die 21.